Welkom by ons goue jare met die uwe André Walters. Ons goue jare is 'n gereelde weeklikse halfuur hier op die gunsteling radiostasie vir ouer mense en hulle kinders en kleinkinders, sodat hulle ook kan verstaan wat die uitdagings is van ouer word. Dag sê aan al die dierbare vriende, ja, dis nog 'n episode van ons goue jare. Vandag luister ons na Iona Henning van die South African Senior Fitness Association. Sy gesels baie interessant hoor, oor die belangrikheid van oefening, net vir ouer mense seker nie, maar vooral vir ouer mense. En ons nostalgie geloof het ons onthou vir Loretta Lynn en Coal Miner's Daughter. Wel, daarna luister ons vandag. Rian Kruiwagen is terug vir nog 'n deel van ons gesprek met hom en Dominee Petrus Moelman gaan voort met sy gesels oor die geestelike rol wat godsdiens vir ouer mense behoort te speel. En natuurlik François Stemmet is ook weer terug. Dit is Profiel. Profiel kyk elke week na organisasies wat daarop ingestel is om ons ouer mense te help. Ek kyk na die webbladsy van die South Africa Seniors Fitness Association. En hulle inleiding daar is oor our seniors of today. Hulle sê, many negative patterns of behavior associated with the elderly are either the result of bereavement, the loss of friends and loved ones, or the selling of a home and possessions. The result may be a reluctance to become involved with people, neglect of self and belongings. Ek moet sê, ek het nou self ervaar, ons het nou onlangs het ons in 'n aftreeoord ingetrek, huisverkoop en so meer, en hier is baie waar. The result may be a reluctance to become involved with people, neglect of self and belongings, irritability and bitterness, or even suicide. Older people often find themselves losing a certain amount of independence with others or society, regarding them as incapable of making their own decisions. Society would do well, said Yves Berf, to concentrate on trying to relate to the elderly as normal. The term the aged has become a label. Each of us is an individual with their own personality, hopes and fears, likes and dislikes, whims and habits. It is no longer acceptable to say, what can you expect at your age or act your age, as some 70-year-olds are fitter than some 50-years-old. Ek onthou Gary Player, hy doen nog 1300 crunchies per dag. More and more people are living to be 70 and over, so there are going to be increasing numbers of senior citizens contemplating the prospect of 10, 15 or more years of retirement. What are they going to do with those years? This, said Yves Berf, is where the South African Seniors Fitness Association, or SASFA, comes in. And there is ook waar Iona Henning van SASFA en kom, ons skakel haar. And here is Iona Henning herself, the chairperson of SASFA. Welcome to our golden years. Thank you so much. André, the work we are doing is really, really fantastic. We are trying to create a better quality of life for persons 50 to 100 years young. Please note young. Yeah. And there is nothing else out there for senior citizens that actually offers what we do. We try to create an all-round quality of life, giving them suppleness, coordination, particularly balance. It's vital. So many folk fall. They tend not to read the floor. And by strengthening all the muscles and getting the focus going, we try to prevent all those unfortunate happenings. How do you help with balance, for example? We strengthen the legs, particularly the legs and then the focus, and mainly posture, coordination, and balance. Balance is so very, very important. And seniors also take a lot of medication, which does actually impair their balance quality. So if their body is strong, the core muscles are strong, the leg muscles are strong, they definitely do have a better quality.
So you are an exercise teaching organization, is that right? Absolutely correct. We do senior aerobics, and we do that for the fitter senior, the frailer senior. We have chair exercises. We also have bed exercises for patients who are bedridden. And we also have aeroplane exercises to prevent deep vein thrombosis. So we try and cover all round, helping people as well with Parkinson's disease, those who suffer from that, as well as Alzheimer's, and giving them a little bit of quality and fun and enjoyment with music. This whole occurrence of Muhammad Ali passing away, it was horrifying to see what had happened to this great man's body, Parkinson's. Yes. So you can help with Parkinson's, can you? We can definitely help. We cannot reverse it. We cannot cure it, but we can definitely give them that exercise value to try and understand how to actually tense those muscles to prevent them from being quite so out of control. Yes. So that is our main aim. So do you come to retirement villages, or must people go to you? We come to retirement villages. We do also teach at recreation centres, not all of them, but some, and service centres in various other areas in South Africa. And other than that, in church halls where the need arises. Mm-hmm. Iona, this is really fascinating, and I'd like to hear much more, and I'm sure our listeners will, about Senior Fitness Association. Can I continue our chat with you next week? Andre, only with pleasure. I'm here for you at whatever suits you. Thank you very much. Dit was Iona Henning van die South African Senior Fitness Association. Ons gesels volgende week 'n bietjie verder met haar. Nou, tyd vir Loretta Lynn, soos beloof het, en Coal Miner's Daughter. Onthou dit, hier kom hy. Well, I was born to coal miner's daughter in a cabin on a hill in Butcher Holler. One thing that daddy made sure of, he shoveled coal to make a poor man's dollar. My daddy worked all night in the Van Leer coal mines, all day long in a field of hoeing corn. Mommy rocked the babies at night and read the Bible by the coal oil light, and everything was Loretta Lynn met Coal Miner's Daughter. Bring baie herinneringe terug, ne? Uit die ou dae. Onderhoud van die week.
'n gesellige en lekker kuier met bekendes. Onderhoud van die week word moontlik gemaak deur Retirement Zone vir onafhanklike, onpartydige en gratis raad oor koop en verkoop en aftreeorde reg oor die land. Rian Kruiwagen is volgaan aan die beurt met sy lekker gesels hier op ons goue jare. Ek sê altyd vir mense, dit maak nie saak wat op uitsaai gebied of wat in die lewe gebeur nie, maar jou herinneringe kan niemand van jou wegneem. Dit is die waarheid. Dit is die waarheid. Jy weet, Rian, ek het 'n persoonlike oortuiging dat gister niks beteken nie. Ja. Jy vra my oor gister en dan kan ek nie mense se name onthou nie. Ek kon dierbare Pieter van Vuren se naam vir 'n tyd nie onthou nie. Ja. Hy het almal se gunstelinge aangebied. Dis reg. Jy weet, gister beteken vir my niks nie. Môre beteken ook niks nie, want jy weet, môre bestaan nog nie. Ons weet nie of môre gaan aanbreek nie, ja. Maar al wat belangrik is nou, hierdie oomblik. Ja. En kan ek vir jou sê hoe lekker het is om met jou te gesels in hierdie oomblik? Hey man, weet jy, dit is heerlik om met iemand te gesels wat 'n mens se ervarings van 4-5 dekades gelede gedeel het. Jy weet, ja. wat die persoonlikhede geken het waaroor ons vandag kan lag en na wie ons vandag kan verlang en na wie se werk ons vandag met groot waardering kan terugkyk. Nou wil ek jou 'n laaste steltjie vertel oor jou. Ja. Nou werk ek by die openbare betrekkinge afdeling na televisie nou geskep is. En ek het so groot bewondering vir jou as uitsaaier. En oh my ek, aarde, en, dankie. En ek sê toe vir die personeel daar so, jy retief eis, onthou jy. Ja. Ander mense, ek sê, joh, ek dink Rian Kruiwagen so 'n skitterende openbare betrekkinge man maak. Kan ek hom probeer jy weet, nader en kyk of ek hom nie kan oorreed nie. Ja. Ek kom toe by jou en ek, man, en ek vlei my aan by jou, jy weet, en hoe lekker is die job wat ek doen en alles, jy weet, ek probeer jou oortuig. Daar sê jy vir my so waar is wragtig nee. En ek was nog nooit in my lewe iemand so bewonder terwyl ek so kwaad was vir hulle nie. Maar ek hoop dit het vir jou 'n aanduiding gegee van hoe ek my werk geniet het waarmee ek besig was. Dit is hoekom ek jou so bewonder het, maar ek was vir jou kwaad gewees, hoor. Want ek is vandag baie jammer dat ek jou kwaad gemaak het, maar ek kan jou dit sê, ek kan vandag nog nie glo dat ek 'n beroep beoefen het en steeds beoefen waarvoor ek betaal word nie, want dit is so lekker. Ja, regtig. Regtig. Rian, baie, baie dankie vir die gesprek, hoor. Dit was André, nou dankie. Uitsonderlik. Dankie dat jy my genooi het om aan die program deel te neem, en dit was heerlik om weer met jou te gesels en om ook na al jou staaltjies te luister. Ek dink ek en jy kan gerus een of ander tyd by mekaar kom en dan kan ons praat oor die staaltjies wat 'n mens liever nie oor die lug kan vertel nie. Ja, daar was so 'n paar, né? Daar was 'n hele paar, ja. Ja. Baie dankie, André. Dit was helaas die laaste aflewering van my reeks geselsies met Rian Kruiwagen. Ek voel skoon mismoedig, maar nou ja, soos wat hy ook gesê het, hy en ek gaan 'n bietjie tee drink, dan kan ons saam gesels en lekker lag oor al die dinge wat ons nie oor kan praat nie. Nogmaals dankie Rian, dit was nou heerlik verkwikkend om met jou te gesels. Wil jy koop of verkoop in 'n aftreeoord vir jouself of jou ouers? Ons goue jare het vasgestel dat baie mense hulle hare wil uittrek oor oningeligte besluite wat hulle gemaak het. Ek waarborg jou, by Retirement Zone sal jy die beste, mees onafhanklike en onpartydige raad verniet kry oor jou aftreeoord koop en verkoop behoeftes reg oor die land. Besoek hulle sommer nou by www.retirementzone.co.za vir ware gemoedsrus. Ons goue jare is 'n gereelde weeklikse halfuur hier op die gunsteling radiostasie vir ouer mense en hulle kinders en kleinkinders, sodat hulle ook kan verstaan wat die uitdagings is van ouer word. Ons sit ons gesprek voort met Dominee Petrus Moelman. Dominee Moelman bestudeer ook op sy ouderdom gerontologie, die studie van ouer word.
Maar nou wil ek jou bietjie vra oor iets wat jy gesê het, dat die hemel is God se plek. Maar ja. vir my is God is oral eweredig teenwoordig. En die aarde is ook vir my God se plek. Die natuur is God se plek. Hierdie lewe wat ek nou lewe, bly ek in God se gastehuis. Ja. Dis heeltemal korrek, maar onthou net ons leef op die oomblik in hierdie lewe leef ons in onvolmaaktheid. Ja. Die hemel is die aanbreek van die volmaakte. Ja. Waar God volmaak teenwoordig, hy is natuurlijk hier ook teenwoordig, waar daar volmaak teenwoordig en sigbaar is, en waar ons in God se onmiddellike teenwoordigheid lewe. Ja. In hierdie wêreld gebeur daar slegte goedes, wat baie keer lyk asof God nie daar is nie. Ja. Asof God afwesig is, jy weet, as gevolg van die gebrokenheid van hierdie werklikheid waarin ons die oomblik is. So die dit wat hierna kom, hoe dit ook al lyk, hoe dit ook al is, is in elk geval 'n toestand, is 'n dimensie waarin God volledig persoonlik sigbaar en teenwoordig is en ons in sy teenwoordigheid is. Die Bybel leer tog dat ek en jy nie op hierdie stadium in staat is om in God se direkte heerlikheid te wees nie. Ons sal dit nie kan hanteer nie. Ja, ja, ons sal blind raak. Ja, ja. Ons gesigte sal blink soos Moses se. Ja. Weet, maar hierna sal ons dit wel kan doen. En dis die wonderlike daarvan. Jy weet, ek dink die vooruitsig wat 'n mens het op die hemel is nie eerstens om by my geliefdes te wees, maar om eerstens by God te wees. Ja. Maar dit is vir my die verskriklike belangrike boodskap dat ons dieselfde moet doen met die aarde, met hierdie onvolmaakte werklikheid waarin ons nou is. Moet ons iets van daai verheerlikheid weet in hierdie wêreld ook sigbaar maak. Ek wil jou sê, Petrus, ek het in my lewe al geken mense wat so naby aan God gelewe het, dat God meer as 'n werklikheid vir hulle was. God was 'n teenwoordigheid wat onbetwisbaar duidelik in hulle lewe was. Ja, ja. Dit is so, Andre, weet jy, en ek het al, dis 'n stukkie persoonlike getuienis, ek het een keer 'n oom in my gemeente gehad, hy was so gewees, hy het 'n ontsettende naby verhouding met die Here gehad. Ja. Weet. En dan ek het nou op 'n weeklikse basis daartoe gegaan. Hy het baie ernstig, hy was terminaal siek aan kanker gewees. En dan het ek hom nou probeer troos. Ek het baie gou agtergekom, maar ek troos hom nie, hy troos my. Ja. Weet, hy beteken baie meer vir my as ek vir hom kan beteken. Ja. En die oggend toe hy dood is, het hulle my groep hospitaal toe. En dit was my aangrypend gewees, want hy was nou by sy volle positiewe gewees, en ek het vir hom gevra, kan ek vir hom 'n gebed doen? Toe sê hy vir my, ja, asseblief, en ek het vir hom 'n gebed gedoen, en toe ek amen sê, toe begin daardie oom bid, maar hy praat op 'n manier wat ek kan agterkom, maar hierdie oom sien iets wat ek nie sien. Ja. Hierdie oom is reeds in die direkte teenwoordigheid van God op 'n manier wat ek bedoel nog nie is. Nie. Dit was vir my aangrypend gewees, en dit is 'n ding so daai wat my laat glo, dat die lewe, behalwe die Bybel, maar wat my laat glo, dat die lewe eindig nie wanneer ek my twee oë toemaak. Maar dit sê ons kan naby aan die Here wees. In die materiële bestaan. Natuurlik, ek dink dit is belangrik. Ek dink dit is belangrik om naby om te moet wees. Maar, jy weet, in my denke en in my werk rondom die verband, gaan dit daaroor dat ons juis in die laaste deel van ons lewe, jy weet, daardie vertoonvenster moet wees van 'n mens wat jy het begin deur te sê, maar mense leef daardie God sê, ja, ek dink is belangrik, ja. Dat ons hoe ouder ons word, nader aan God leef, en vir ons kinders, ons kleinkinders in die wêreld waar ons leef iets beteken. Die probleem is van twee kante, die probleem is dat die kerk baie keer, die ouder mens, dis die belangstel selfs vir studie, dat die kerk die ouer word proses en ouer mense nie verstaan nie. Mm-hmm. En daarom ook in hulle pastorale benadering tot hierdie mense groot foute maak. Maar aan die ander kant, ons as ouer wordende mense is ook besig, ons onttrek onsself baie, ons isoleer onsself baie keer, en dat ons dan eintlik 'n groot verlies het geestelik, deur ons bande op 'n manier los te maak met ons geloofsgemeenskap, die kerk, weet? Mm-hmm. En die kerk daardeur verarm en onsself daardeur verarm. Ja, ja. Ek byvoorbeeld, ek leef self in 'n aftreeoord en hier word sonna dienste gehou. Wat goed is vir mense wat nie meer kerk toe kan kom nie, maar ek persoonlik dink dat
ons ook in ons ouer deel van ons lewe steeds moet verbonde bly in jou plaaslike gemeente, jou plaaslike geloofsgemeenskap. Is 'n verskriklike belangrike ding en ons moet nie begin lui word, weet, as ons ouer word rondom die gebed. Die gebed het ons nodig. Dis een fout wat die kerk maak. Die kerk sien nie die ongelooflike potensiaal van die ouer wordende. Jacques het nou nog onderstreep. Ek dink die kerk het al besef wat vir hom wag rondom die vermeerdering van ou mense en ouer wordende mense. Dit was Dominee Petrus Moelman. Volgende week gesels ons verder met hom. Boederate met François Stemmet. Verlede week het François begin praat oor kamfer. Hierdie keer het hy 'n bietjie raad vir ons oor hoe 'n mens kamfer gebruik. Want dit is nie altyd so voor die hand liggend as wat dit mag lyk nie. Maar nou kry jy hom in 'n olievorm. O ja. En jy onthou ons hakskene wat so gebars het. Man, daai tyd se goed kon jy. Jy meng hom met 'n bietjie olie. Ag man, selfs 'n kasterolietjie of iets. Ja. Meng jy hom, dat jy nou die ou ene sou kon kry. En dan smeer jy hom aan. Ma het altyd gewag tot na ons gebad het. En dan kom ons verby en sê, "Raai, gee raai voet." Dan word ons hakskene nou met kamfer ingevryf. Maar die lekker is dat jy dis nog net so nuttig soos daai jaar. Ek wou sê die lekker is dat jy net twee hakskene het. Ja, maar wie wat? Jy kry baie keer mense kry wintershande en wintersvoete. Jy weet, dan is het meer as net jou hakskene. Ja, en werk wonderlik daarvoor. Jy, ja, ja. As jy die olie kan kry, beter. Ja. Maar as jy nie die olie kan kry nie, dan die nieuwe ou blokkies uitdink. Nou. Ja, ek weet nie. Nou kyk, jy smeer het aan vir spierpyne en vir direkte spierbeserings. Wat van gebarste lippe? Smeer hom aan, soos lippehuis. Dit kan jy met die olietjie ook doen. Jy kan het inasem, want dit help vir nasale congestie. Neusgat oop. Gebruik hom met ander woorde as 'n neusdruppel. Spaarsamig. Maar die lekker, die lekker woord wat ons gebruik, ons die gebruik van gepraat van congestie en ons het gesê to this by this is to hy werk met ander woorde vir alle algemene bronchiale probleme. Nou die ander ding, as jy verkoue en griep het, vat nou maar daai skottel warm water, gooi die handdoek oor die kop en gooi so 'n paar druppels kamferolie in hy water. Maar hou jou oë toe, want hy gaan jou oë brand. En dan sit jy nou daar, 5-10 minute. Ek onthou dat my ma het my gedoen, het jy. Ja, nou sit en haal asem en jy kan verseker wees as jy daar opstaan, is jou kanale oop. Maar, een ding van kamfer, dit kan toksies wees, in groot hoeveelhede. So, lees maar die aanhalings baie goed. Waar kom kamfer vandaan? Wat is dit in die natuur? Daar is 'n plant. En die kamfer wat ons gebruik, kom uit die bas van die boom uit. O, ek verstaan, ja. Dit word daar uit gedraai. Ja. Man, ek het vanmôre nog die naam gesien. En nou kan ek nie vir jou sê nie. Maar die goed is, ek is naakse name. Ja. En ek probeer nie hierdie botaniese name uitspreek nie, want ek gaan net die gek van myself maak. Ja. Gee maar vir my die gewone name, jy weet. Ja. Nou gaan ek een hou vir volgende week. En dit is Brame. Ons mense ken hom deesdae onder die heeltemal 'n ander naam. Brame. Tot volgende week, François met sy boederate.
Ek sien ons het tyd in die halfuurtjie vir nog 'n nostalgie plaat. Maak min show, sê jy is my liefling, jou nostalgies. Dit maak my beslis nostalgies. Hier is hy. Jy is my liefling en ek is so blij. Ja, die tyd is verby en jy wacht nou vir my. Daar by jou woning sien ek weer die lach. En ek weet jy, my liefling, is terug. As die maan opkom om die velde en die sterretjies skyn in die lucht, dan voel ek so lief vir die wereld. O, ek weet, my liefling is nou terug. My hart lam, jy is my liefling en ek kom vandaan met die pad deur die land, deur die hek by die rand. Hier by oom Willem hoor jy die geblaf en jy hoor nou die trap van my perf. Hier is my liefling, ek is so blij, die tyd is verby. Daar by jou woning sien ek die lucht, jy is terug. As die maan opkom om die velde en die ster kies kyn in die lucht, dan voel ek so lief vir die wereld. O, ek weet, my liefling is nou terug. My hart lam, jy is my liefling en ek is so blij. Ja, die tyd is verby en jy wacht nou vir my. Daar by jou woning sien ek weer die lucht en ek weet jy, my liefling is terug. Want jy, my baie dankie vir die saamluister, maar net voor ek loop, net gou weer ons Facebook adres. Daar kan julle vir ons skrywe, e-post stuur, kommentaar lewer, enige ding, dat ons die gesprek net 'n bietjie in die gang kry. Dit is www.facebook.com/ ons goue jare, klein lettertjies, een woord. Dit is www.facebook.com/ ons goue jare. Ons gesels graag met julle daar. Tot dan is het jou teedring vriend André Walters waarop sy silvertoever teenepel spring en daar gaat ek deur die lug. Ek is volgende week weer terug vir nog een bietjie gesels en nog een kopie thee. Intussen is het hou kop, hou koers en hou uit.